Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Habakuk 3 vers 17 en 18. Al sou die vyeboom nie bot nie en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie en die beeskrale sonder beeste wees. Nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God, my redder. Vandag se boodskap is getiteld om in alle omstandighede steeds te bid. Die treurmare van die mensdom in die tye waarin ons leef is eindeloos. Daar is seker nie 'n mens onder ons wat nie sat is vir die dinge wat ons moet verduur of aanskou nie. Vir sommige is dit hulle werk, vir ander hulle huwelike of die situasie in die land of in die wêreld. En natuurlik is daar genoeg dinge om te vrees. Ons hoor van oorloë en gerugte van oorloë, natuurrampe, aardverwarming en aardbewings. Geen wonder dit voel asof die wêreld op die rand van 'n massa senuwee ineenstorting afstuur nie. Die slegte nuus is egter dat hierdie klagtes niks nuuts is nie. En as jy jou gedagtes sal verfris, lees gerus hoe die profeet Habakuk, wat sy klagtes tot die hoogste gesag neem en vra: "Hoe lank moet ek om hulp roep voordat U hoor, Here? Moet ek by U bly kla oor geweld voordat U red?" Dit is egter 'n twee-rigting gesprek. Hy wag op God se antwoord en God stel hom nie teleur nie. God antwoord: "Die goddelose sal op die aangewenste tyd gestraf word." Maar intussen moedig God Habakuk aan om vas te hou aan God se beloftes, ongeag van hoe donker die tye is. Hy beloof hom: soos die waters die seebodem bedek, so sal die magtige teenwoordigheid van die Here oral op die aarde geken word. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, wees by ons wanneer dit voel asof die wêreld rondom ons skeer en niks meer vir ons sin maak nie. Dankie vir die versekering uit U woord dat U in beheer is van die vroegste tye tot vandag. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.